gaan ons, There we are. ja. Jy moet naby my sit vandag. Is ek 'n bietjie uit die venster? Nee, Sit ek so? ons moet net so die hitte binne die sirkel hou. Jy het vandag die kamera baie lekker naby aan ons. Want weet jy hoekom nie? Ja, want dan is ons nader aan ons. We are closer to the viewer. And we are a little bit closer to you because on this cold 14 degrees Celsius in Windhoek at the moment, we feel that we need your warmth. Dis waar en natuurlik ek bedoel jy weet met kamera hoeke, kamera angles en so meer. Ja. Jy weet hoe closer jou shot en jy's 100% reg. Hierdie is nou so 'n tight mid shot. Ja. Maar dit bring ons nader aan ons kykers, familie, vriende, nuwelinge almal. Ja. So ek het besluit kom ons hou dit lekker tyd, maar dit is cool. Mense, dit is cool. Dit is eintlik ek het weer twee lae aan vandag. Okay. Ons sal maar iewers moet belê in warm baadjies vir ons. Ek dink so. Maar daar's 'n goeie vriend wat besig is met daai projek al op die oomblik. Okay. Maar ons sal nog nie die kat uit die mou uitlaat nie. We're not going to tell you about it at this stage. We'll tell you about it a little bit later. Maandagoggend. 29ste. Ja. Mei maand. Ja. Ek kan dit nie glo nie. Dis klaar. Dis so. Ons is dag 2 dae weg van Junie maand. So ons is nou tromp op. Wat die winter en die koue aanbetref, daar's nou nie keer nie. En ons kan dit voel, ons kan dit sien ook. Die ou luggie is maar skraal. En die ou windjie, hy knyp. Vanoggend is eintlik nou windstil, maar dis regtig koud. Yes. Dis regtig eintlik bitterkoud vanoggend. And a little bit later on when we'll talk about the weather, we'll give you the weather for tomorrow. So don't put away those jackets as yet. Bjorn Basler het 'n foto gestuur, dis gepubliseer op die voorblad van die Afrikaanse Koerant vandag. En dis eintlik baie goed gedoen want jy kan sommer op die foto sien hoe koud dit is. Yes. Daar's nou nie ys of sneeu. Pragtige ou doringbome met die rooi Kalahari sand, maar dan die foto's, jy kyk na die lug, dan besef jy dit is bitterkoud vanoggend. So, laat weet vir ons, hoe lyk dit daar by julle? Ek het met 'n vriend van my gepraat. Teens Prinsloo daar so in Henties Bay. Die sonnetjie het geskyn vanoggend, maar hy sê dit was bitterkoud in Henties. In Henties, ja. Hy sê baie. Wat maak teens in Henties? Nee, hy gaan mos gereeld af daar so en hy het mos kyk, almal wil 'n huisie by die see. Ja. Maar ons vriend Teens, hy het enige. En dit is hoekom hy nogal gereeld daar afry Henties. Okay. Ja, hy hou baie van Henties. So. Ja, dis weet jy, dis een van daai plekke wat ek om een of ander rede, as ek aan Henties dink ek aan koue. Ek dink nie ek was al ooit in Henties. Vir enige rede, vir enige van die feeste of rallies of wat ook al. Okay. Wat ek kan sê, ek was nou by die see en lekker in die son gelê en op die strand baljaar. Nog nie een keer nie. Elke keer was of mistig, of koud, of mistig, nat en koud. Maar ek het nog nooit in Henties lekker sonskyn daar beleef. I've got to say I've been to Henties where the weather was just fantastic. Fantasties. Oh. Ja. Nee, so jy was maar net daar op verkeerde tye. Ja. That's basically that's that. Dis dieselfde, jy weet ek het altyd gedink Walvis Bay is een van daai plekke wat jy is regtig daai mistigheid. Maar ek het 'n paar dae in Walvis Bay 'n wonderlike weer gehad. Ja, wat eintlik baie mooi daar was. Maar daar's baie mense wat daarvan hou. Daar is. Dit is so. As ek dink dit gaan maar oor groot word in jou verwysingsraamwerk want waar ek groot geword het en waar ek gaan kuier het as dit gepraat het van die see of by die see, dan was dit altyd hierdie pragtige wit strande daar in Struisbaai se wêreld. Jy weet wye strande, jy myle kon stap. Vroeger daar was daar gedeeltes wat jy kon ry met jou 4x4 voertuie. Yes. In die rigting van Bredasdorp of die rigting van Skipskop tot by 'n rivier waar jy moes omdraai. Nou dit is my raamwerk, jy weet hierdie sonnige dae, maar dan het jy ook seisoene gehad. Jy het geweet as jy daai dae wil beleef, dan moet jy hier April maand gaan. So die ouens het ook vir jou gesê dit hang af wat se weer jy wil beleef. So ek aanvaar Henties
Swakop en Walvis Bay het ook sulke seisoene. I know the old, well, not the old, but I mean sien ons maar die mense wat nog al lang tyd by die see gebly het. Net sê dit nou walvis, swakop, henties, selfs loederits is, maar when they are fed up with the cold, wet weather and all that, they basically get into their cars and they just drive about 15, 20 kilometers into the desert, and then the weather changes completely. And then they spend a day or two in the desert, and they go and, put themselves down in the sun. They get vitamin D and all that kind of stuff. Hulle word letterlik opgetank, if you know what I mean. That's the nice thing about the coast. Dis so waar, want die kere wat ek nou al daai mistige weer gehad het, mislike weer. Yes. En dan ry jy net so by Arandis verby. En as jy daar in daai wêreld verbyry, so Koskaribop se kant toe, dan ewe skielik het jy hierdie pragtige sonskyn daar, niks wind nie en dit raak baie warm. Yes. So jy is heeltemal reg. Maar dan aan die ander kant, die kere wat ek in Loederits was, het ek elke keer die mooiste sonskyn daar gehad, of ons. Toe ons laas daar was ook met 'n rally. En mense sê, is dit moontlik? Ek sê ja, dit was die mooiste dae uit op die see gewees. En almal met wie ek sê gesels het sê, nee, Loederits se wind waai jou de mekaar, ek wil nie so toe gaan nie. Right. Dit is net hoe dit is, nee? Dit is hoe dit is. So hoe lyk ons mense wat vanoggend saam gesels? Ja, dit is maar bietjie stillerig. Ek dink as gevolg van die koue is nie al die infostreamers op vandag nie, soos hulle wil hê, maar ons het vir Tia Skutte op. Sy sê môre ek het 'n kickstart nodig, my battery voel bietjie pap vanoggend. Het jy dalk party gehou oor die naweek, Tia? Vra. Ons sal maar wag vir die antwoord. Ons kyk wat gaan kom. En dan Zelikotse sê sy hou van die misweer. So ja, ek weet sy hou baie van die misweer en al. The problem is with us. Well, look, if you're at the coast and you get cold and you drive into the desert, you can get warm in the desert. Yeah. But we here in the central parts in Windhoek, we're getting cold in Windhoek. We can't just drive into the Kommas Hoogland, because then it's even colder. Ja. So we don't have that luxury. Nee. Een ding kan ek vir julle sê. Ek sal niks gee vir die verruil van die oosweer nie. Oosweer, ja nee, ek is nie. Nee. Vir die van julle wat nog nooit oosweer beleef het nie. Right. Moet ook nie wens dat julle dit ooit beleef nie, want dit verstaan ek glad nie. I was in Swakopmund once. I was there with a friend of mine at Enyo Muller. He's one of the owners, together with Money, the part owners of the Brauhaus in Swakopmund. Yeah. And those two guys explained it to me. You can sit in Swakopmund, and the Germans call it Ostwindstimmung. Ja. Okay. Ooswind. Nee, oostwind, the east wind kind of feeling. That's basically what it means. This kind of weather is just before the east wind starts. And you can actually sit in Swakopmund, enjoy the nicest weather, drink an ice cold beer and all that. En dan ewe skielik sien jy hierdie vlokkies wat so deur die lug kom. Dit lyk amper this effectively it's the mica. That's been hurled up in the desert, and then it kind of rains down, but very softly at the coast. And then you know, tonight at 2 o'clock, because the wind always starts around about 2 o'clock, 3 o'clock in the morning, and then it starts pumping. Then it blows. Yeah. Sorry. Nee. Then it blows till about 2, 3 o'clock in the afternoon, and then it stops. And then you have the nicest sundowners on the beach that you can wish for. Next day, 2 o'clock, the wind starts pumping. Ek was een keer, was ek in Swakop, nee, in Walvis Bay. Right. Met so oosweer. En tot en met vandag vra ek myself die vraag, hoe hanteer die mense by die kus dit? Want ek sal nooit vergeet nie, toe ek die maatjie in die badkamer optel. Ja. Toe lyk dit asof dit so gesprei verf is. Die stof buite om daar waar die maatjie gelê het, is dit skoon. Toe ek die bed vat en ek skud die, toe sit net stof. Toe dink ek myself, hoe op dese aarde dag na dag leef jy met daai stof in jou huis? Wat maak jy?
Wel, Perry Soudens is ook, hy is in Walvisbaai op die oomblik, hy is op die show vanoggend, Dirkas, en hy sê, oosweer is fyn, maar die aande is die beste, en ek moet 100% met jou saamstem daar so, Perry. Dan tot 9 uur, 10 uur, 11 uur die aand, jy kan braai, dit is die lekkerste weer, en so aan, maar dan later, dan kom hy ons maar nou weer. Ja, en dan word daar ook vertel, en ek dis maar net, ek draad maar net oor soos wat ek het gehoor het, dat van die oosweer, dit kan so sterk waai, Right. dat hulle noem dit dat jy jou kar word gesandblast, Okay. van daardie fyn woestynsand. Right. En jy wil nie jou voertuig eintlik blootstel aan daai geweldige wind met die sand nie. Ek weet op 'n paar rallies was die ouens baie bekommerd en gesê ons moet terug uit weg van die kus af terug binneland toe voor die oosweer kom, anders gaan die ouens se motorfietsse baie skade hê. Yes. Dit ek sê maar net, ek hoor, ek weet nie of dit so is nie, maar blykbaar is dit so. Okay. Wat vir my net ook interessant is dat by die kus, vir die van julle wat in Suid-Afrika is, wat nou nog nooit hier was nie, is hoe pragtig die palmbome, daai spesifieke palmbome, en hoe goed hulle doen by die kus, in Swakop, en dan ook na Walvisbaai toe. Yes. Dat hulle die wind en daai weer kan weerstaan. En dan word hulle die pragtige groot palmbome. Ek verstom my altyd aan die bome. Want dit is regtig mooi. Daar's ook 'n interessante storie. Ek ken dit nie, daar kan Peer Souden vir ons dit uitvind of ons vertel van die palmbome as jy in Walvisbaai inry. Wat geplant is blykbaar deur 'n pa nadat sy seun oorlede is. Ja. Het hy dit, want daai storie ken ek nie heeltemal nie. Ek het Well, I weet know a little bit of that, and I speak under correction. I think it's Mr. Savas. He's quite a renowned businessman in Walvis Bay, has been for many years. And from what I understand, he lost his son due to a motor vehicle accident. Yeah. And then what he undertook is to basically plant the palm trees from that site where the accident happened all the way into Walvis Bay. Yeah. And those palm trees have been there a number of years, Yeah. and they are growing quite nicely. And they are becoming of size now. But can you now imagine once those palm trees are of size, how beautiful that's going Veral as jy, dis ver, dis jammer, ek het 'n paar gesien, as jy so inry dan, party van die ouetjies het dit nie gemaak nie, wat eintlik jammer is. Right. Maar ek het ook opgemerk dat hulle is amper soos van 'n waterpypleiding aangelê het vir hulle, Yes, om hulle te help om water te gee. Right. Maar dit sal iets wees, ek skat die volgende 5 jaar, 10 jaar gaan dit 'n gesig wees, as jy daar inry, in Walvisbaai, daai wêreld word natuurlik nou vinnig opgebou. Ja. En jy het hierdie pragtige palmbome. Right, wie We're praat gonna, saam nog? at this particular point in time, let's have a look. Daar is hy, Perry, baie dankie. Hy sê korrek reg, Mr. Savino het dit geplant. Die polisiestasie by die Aphrodite Beach het ook sy naam. Okay, well, Alright. that's interesting news. Langste palmboomlaan in die wêreld, ek dink dit is 3 kilometer lank. dis interessant. Wow, very cool. Dankie, Perry. Lekker, ja. Ja, en dan het ons nog vir Karretjies Karsens op die show vanoggend. Hallo Karretjies, hoop jy kry nie te koud daar in Henties nie. Iets wat Perry sê, hulle maak dit nie want mense ry hulle af. O, die klein, die palms, wat ek jy sien wat nie meer daar is nie. Yes. Okay. Ja, dit is Yes. so baie moontlik dat mense hulle afry. Wow. Right. Dis baie moontlik, ja. Mense dink nie altyd daaraan nie, maar dit is heel waarskynlik moontlik, ja. Right, so we're going to take a commercial break, and we are just, to those of you who are in Windhoek, you must always welcome to join us here at Nico's Pub and Grill. So we're just going to show you what Nico's Pub and Grill is all about. Don't go away.
Vat dit, vir ons op Vrydag. Hier het ons 'n Altstad se advertensietjie vir julle met hulle specials vir hierdie week. Baie lekker menu daai. Maandag game goulash. Dis Lekker enetjie daai. in Swakopmund at Altstadt. These are all the specials for the week. In fact, I spoke to Norbert Zadlowski this morning. He's on his way just for a short period to Europe next week, but he said that he'll let me have the menu for next week as well. That's it. And of course, all those wonderful meals at $90 per special and $120 per takeaway. En dan ook terwyl ons kyk na van ons advertensies, kom ons ja, daar's hy. I think just before we get to the newspapers, net voor ons by die koerante kom, ons het vir Lisa Marie Herbst Ja. op die show. Sy sê, hallo julle, geniet julle show terwyl ek afgeboek lê in die bed. Aitsa. Hey Lisa Marie, as jy nie lekker voel nie, dan hoop ons jy raak sommer gou beter. Ek wou nog gesê dan kom kuier hier vir ons. Yes. Maar dit sal dalk seker 'n bietjie moeilik gaan as jy siek is. Man afval. Trek vir jouself warm aan sit vir jou so 'n lekker kombersie Ja om. man, dat hy vaar bring. Ja, en dan Ja. kom jy sit kyk in die son. Kyk tot die kat lê vanoggend in die son daar aan die kant. Ons liefling kat wat altyd by ons kuier. Miko. Miko het vandag besluit, kyk, julle twee moet maar lekker op julle bank sit waar Right. dit koud is. Ek sit deur agter lekker in die sonnetjie so. And we'd also just like to say thank you to Coco, Courtney Geyser, who took our beloved Miko cat, and she's a veterinarian, and she operated on him over I think over the weekend, or perhaps even on Friday. She had to book the operating room because Miko had a fat tumor here on the right-hand side of his stomach, and then Dr. Geyser, she removed that, and from what I understand, she also they had the what do you call it, veterinarian dentist specialist, Ja. who then summer fixed Miko's teeth as well. So well done to those animal lovers out there, Dr. Geyser. Thank you very much. Ja, nee, ek dink Miko lyk sommer wel, ek nog so 'n bietjie lui vanoggend, maar die pragtigste kat wat altyd by ons kom kuier. Ja, nou almal van julle wat lekker saam kuier vanoggend. Dis goed. Praat saam. Julle is baie welkom. Ons het so begin met die koue vanoggend in die huis geval. En ek sê vanoggend vir Kaufeee, ek dink ek gaan vir ons het nou lekker kussentjies hierso, maar ek dink ek gaan vir ons 'n lekker kombers kry vir die bank hieronder. Yes. Want dit is 'n lekker bank. Baie dankie weer eens aan Shakie wat dit vir ons geleen het. Vir ons gebruik, maar wat belangrik is die ou bene in die skraalboude moet maar so 'n bietjie van die warm kombersie van onderaf gebruik maak, anders gaan dit lekker koel wees hier vanoggend. Jy het 'n ander ding het jy daar gevra ons moet laai PSA. Yeah. Wil jy sommer nou daaroor gesels? Let's talk about Yeah. that, because this what Dirk and I are now going to talk about, and we've just received a message from a very close friend via WhatsApp regarding this new fever. So it's basically called Crimean Congo fever. Ja. And this lady has just reported
en sy het gesê, familielid van my laasweek oorlede aan Kongo-koors, sy seun is nou in die hospitaal ernstig siek met dieselfde. Ja. So here we've got it, protect yourself from Crimean Congo, hemorrhagic fevers, and we'll bring up this poster up in a short while again. It gives you the signs and basically the prevention and all that kind of stuff. But that is what I think Dirk and I would like to talk about because it is on the front pages of Is the dit daar ook? newspapers. Ja. No? Jy weet die eerste keer ontdek in 1944. Right. 1944, 1956 was dit 'n soort van redelik onbekend geweest in die Belgiese Kongo die eerste keer voorgekom. Yes. En dit is so in die statistieke wys dat jy weet 30 tot 50% van die mense wat dit kry, as dit nie vinnig behandel word nie, is dit ongelukkig beteken dit maar net die dood vir jou. Wow. Jy weet, want die as ek reg gelees het, dis 'n bosluis wat die koors dra. Yes. En dit gaan dan in die bloed in. Dit veroorsaak ook soort van bloeding in die Right. pasiënt. Yes. En as jy dan met iemand anders in aanraking kom, kan dit baie vinnig versprei. So dit is so dat dit oorgedra kan word van persoon tot persoon en daarom is dit baie belangrik dat so 'n besmette persoon moet onmiddellik behandeling kry. Okay. As jy nie seker, ek weet nie wat al die simptome is nie. Ek Yes. weet nie of dit in die koerant dalk staan nie. Well, let me just before we get to the newspapers, and I've given you all the link there, basically in terms of Wikipedia, and you can go in there and get all the details. They even have a photo of a male who was diagnosed with Crimean Congo hemorrhagic fever in 1969. If you look at that picture, please, a bit of a warning. It's quite, what shall we call it? Ja, 'n soort van baie visueel. Very Ja, visual. ja, So have just check it out. But Congo fever hasn't really been so kind of it's been quite significant worldwide. So let me just give you a couple of statistics. Unfortunately, we only have the statistics on 2015, which is a long time ago. But just to give you a little bit of a feeling, back in 2002, for example, we had 150 cases. It then escalated to 717 in 2007. Then all of a sudden in 2008, 2009, we had a massive outbreak with 1,315 cases, 1,318, and then it kind of, stayed within the 800, 900, 1,000 range all the way until 2015. If we can get any other statistics, of course, we'll share it with you. Yeah, it's basically a tick. Ja. Ja, bosluis. And it either bites an animal or a human being, and then subsequently this is then carried over into the animal or to the human being. But the problem is, it is contagious if you are working with animals, or for example, you are with other humans and it gets carried over by any form of liquid droplets, in other words, sneezing, saliva, all of that kind of thing. So that's my story. Ja, ek het so vinnig gekyk, hulle sê die simptome Right. is baie griepagtig. Dit is soos 'n griep. Die eerste simptome is gewoonlik 9 dae nadat jy gebyt is. Right. Deur so 'n bosluis. Okay. En dit gaan gepaard met hoofpyn, Yes. koors, spierpyn, veral die lae rug en die bobene, Right. geweldige spierpyne, naarheid, braaking, maagpyn, selfs diarree en dan seer rooi oë en die oë lyk ook bietjie meer bebloed. Die pasiënt kneus bloei vreeslik maklik. Okay. En dan jy kry ook 'n veluitslag. Right. Velbloeding, soos wat hulle dit noem. It's a virus, no? Ja. Okay. En dan natuurlik neusbloeding, bloedbraking, jy sal dit agterkom en ook bloed in die urine en die stoelgange. So dis nou dit bygesê, dit beteken nie almal moet nou op hol gaan nie. Yes. Dis hoekom ons die PSA vir julle speel. Dit is sodat julle daarvan kennis neem en indien jy enigiets so iets sien of deur dit ekskuus tog deur 'n bosluis gebyt word,
Jy sal dit definitief voel, jy sal definitief die bytplek sien. Okay. Dan moet jy werk maak daarvan en sorg dat jy by 'n dokter kom. And try and get some medical help. Here, just a little bit of history, more history in terms of this particular virus. The disease was first identified in 1944 in Crimea, okay? And then it was called Crimean hemorrhagic fever. But the virus was first isolated in 1956 Yeah. in the Congo. Correct. Right, and subsequently then called Congo virus, Congo resulting virus, ja, in the current name of the virus and the Ja. disease. Ja, dis maar 'n lelike interessant. storie daai, né? So, as jy meer inligting vir ons het of interessante inligting laat weet vir ons of dit deel dit met ons. Kom ons kyk gou net na nog een of twee advertensies en dan kyk ons wie gesels saam vanoggend. Baie dankie daar aan Namibian Cleaning Masters vir julle getroue ondersteuning. 0815654901. Ons is ook by Ibit Agri. Daar het ons vir julle telefoonnommer is beskikbaar en ook die webwerf. Dan Frosties op hierdie lekker koue dae maak seker dat jy nog steeds vir hulle ondersteun. Ek sien dit is baie aktief. Ek sien hulle altyd rondbeweeg. Hulle lewer graag af. So al wat jy nodig het is om met hulle kontak te maak. En dan natuurlik ook Fern Funeral Services. Abigail. Yes. Abigail Smit. As jy enige hulp nodig het, beplanning en so meer, dis 'n baie belangrike werk wat hulle doen. En jy sal verbaas wees hoeveel werk daar is voor die afsterwe ten tydens van 'n persoon se afsterwe en die reëlings wat dan getref moet word. Maak seker dat jy praat met Abigail Smit, daar is haar telefoonnommer. Goed, Kaufee. Right. Terug. And it's actually quite interesting. Thank you for that small, Abigail, and for your support in terms of Fern Funeral Solutions. I just got another WhatsApp back from the lady that has advised us of the death of that one particular person in terms of the Congo fever. Yeah. Okay. And she says, she just gave some information back. She says, yep, the individual was buried last week in Windhoek. There were only 4 people allowed at the funeral. And they had to stay 50 meters away from the gravesite. The rest of the family is in self-isolation. They're all tested negative. They don't know how long they have to isolate. So, yeah. So those are the kind of things that you can expect to happen if you have somebody close to you that has either got Congo fever or somebody that's passed away. There are these kind of things that actually do play a role. Ja, nee, verseker. Maar my liefste ma het altyd gesê jou liggaam sal vir jou vertel as iets fout is. Moenie sê ag, dis maar net nog 'n pyn of nog 'n seer nie. Maak maar tog net seker. Doen maar dat jy die moeite en as jy voel iets is nie reg met jou liggaam sal vir jou vertel. Yes. Gaan maak maar 'n draaitjie by die dokter. Gemaak maar net seker. En in elk geval met hierdie weer wat verander, neem maar die nodige vitamiene, neem die voorsorg, regte dieete en so meer of regte eetprogramme ter voorbereiding van 'n koue winter en daarmee saam is ons al die siektes, nie oulikheid en so. Yes. Ja, goed. Wat het ons nog daar? Weet nie, wat het jy daar by jou? Ek het Dis maar stillerig in die koerante, behalwe nou natuurlik die Kongo-koers. ja, dit is maar net die boubedryf, die ouens kla maar net en sê dat in die boubedryf gaan dit nog steeds baie sleg. Ons het al daaroor berig. En dis 'n baie komplekse situasie, maar dit lyk tog of daar waarheid steek in van hierdie artikels dat meeste van die groot kontrakte word aan buitelanders gegee. En die Namibiese boubedryf kry baie swaar. Soveel so dat die verwagte oorbetaling van die bouwerkerspensioen bydraes nie gedoen word nie. En daarom is die opskrif ook die boubedryf geen geld vir pensioenfonds nie. So baie ons sê ja, jy weet die koerante oordryf dit. Daar's genoeg werk vir almal, maar as jy na die artikels kyk en lees, dan is dit baie duidelik dat ons plaaslike boukontrakteurs swaar kry. En die groot kontrakte gaan dood eenvoudig vir buitelandse maatskappye. Yes. So dit is een van die goed. Dan 'n lekker storie van 'n jong man. Op hierdie stadium noem hom die Muffin Man.
Nou die Muffin Man is niemand anders as Christopher Du Plessis nie. En hy en 4 pelle is besig om geld in te samel deur hulle verkoop muffins. En die fondse gaan vir kinders met wat spesiale siektes het en dat daar net nie geld in die huishouding is om hulle te help nie. En hulle gaan die Engelse Kanaal swem. Hy sê dit is so 38 km wat jy moet swem en dis natuurlik tussen Frankryk tussen Engeland en Frankryk, daai kanaal. Nou, dit klink nie ver nie. 38 km is nie ver nie, maar hy sê as die stroom teen jou is, daai spesifieke dag as jy swem, dan kan daai 38 km kan baie maklik 42 km word, want soos vir die stroom jou druk. Nou, ek gaan as ons nou hier klaar is, gaan ek hom 'n lykie gee en kyk of ons hom hierdie week hier kan kry. Het sy môre of in die week, miskien na donderdag toe, ons het 'n klare gas wat lekker gaan motorsake selfs Woensdag. So ons gaan kyk of ons vir Christopher Du Plessis in die hande kan kry. En met hom gesels of hy en van sy ander pelle is natuurlik dis Christopher, Raoul Spannenberg, John Valentine en Wynand Dreyer. Ja. Nou hulle is die manne. So ons gaan kyk of ons hulle in die hande kan kry, maar die storie is ook op 'n Afrikaanse koerant se voorblad vandag. We all know Christopher. Ek ken hom persoonlik baie goed. Nou kan jy daar sê. Yeah, so he's in the insurance business. Right. He's a very renowned broker, and it's nice to have this kind of information from him. He's also a very exceptional cyclist. Goed. Hy kan baie goed fietsry. Dan gaan dit lekker wees om hom hier by ons te kry. En ons hoor oor hulle voorbereiding, hulle beplanning, want hulle is al reeds besig om te oefen vir hierdie swemmery. Maar ons gaan kyk of ons hom hierdie week hier kan kry en kan ons lekker met gesels. That'll be nice. Die ander stories gaan oor banke, hofsaake. Daar is natuurlik 'n groot beplanning vir nuwe shopping centers en so meer. Arix Properties. Hulle groot feesvieringe 20 jaar se bestaan. En as 'n gelyste entiteit baie geluk aan hulle en die prestasie, daar word ook geskryf en hulle sê dat 'n deel van hulle onderneming is om seker te maak dat die winkelsentrum, ons praat onder andere van Maroa Mall, voortdurend opgegradeer word om te voldoen aan jou verwagtinge en vereistes. So dis 'n lekker storie daar. En dan is daar natuurlik verder aan in die koerante, maar net 'n soort van 'n blik van wat die naweek gebeur het, wat die musiekfees aanbetref. Lyk my dit het ook baie goed gegaan. Yes. Ons het lekker The gekuier. feedback that we got from the music festival held on Saturday here in Windhoek, we had some wonderful Namibian artists out there. We had, for example, Rian Smith, we had Savannah Collins, we had Vaughan Orange, we had AFN, those bands. So we got some really good feedback regarding that festival. So well done to the Namibian musicians, well done to the Namibian music people out there. And then, of course, we had the international guys. We had Joe Black, and then we also had the Hevels Fantasties and all that. Yeah. So fantastic. Well done to the organizers and the event owners. Goed. Right. So I've got one specific story still here in the German newspaper. Of course, one of our big contributors is Gitta Petzold. She is the current CEO of the Hospitality Association of Namibia. Now, we know tomorrow's tourism Tuesdays, but maybe I can just talk about this. You know, we had that tourism expo a couple of weeks ago. Ja, Well, drie weke terug. Die expo was daarom 'n bietjie langer gelede, maar daar was 'n groot congres following the expo. Dit was That's 2 weke 100% gelede. correct. Ja. So just that everybody knows, the tourism sector is showing very good signs of improvement. Last week we spoke about bed occupancies and all that kind of stuff. So the tourism sector in Namibia seems to be recouping post-COVID. However, there is a specific what they call a road map going forward, and we'll be in touch with Gitta Petzold so that she can explain this to us a little bit more in detail. At this particular point in time, it's a 3-year plan. Yeah. And in, for example, just in general, year 1, that's from now going forward,
They are looking at the building up of the tourism sector in the right way, looking for partnerships, international partnerships, and all that kind of stuff. And also, what do you call these programs where you basically switch staff in German? Uitruilprogramme, yeah, austauschprogramme. I don't know what you call it in English. Maybe one of our listeners or viewers out there can help us. Exchange programs. Exchange programs. There we go. Dankie, Dirkas. And then obviously in year 2, it builds up on that, and then in year 3. But it's nice to actually see that the tourism sector at least has got a vision. And that's something I absolutely love. Nee, verseker. Ek dink die ons toerismebedryf is regtig waar proaktief Yes. wat dit aanbetref, want dit is belangrik vir ons land. Ja. En die agterstand wat COVID veroorsaak het, kan uitgewis word met die volgende beplanning. En 'n ding wat natuurlik vir my interessant is die biodiversiteit Right. wat op hierdie stadium soort van bietjie na die voorgrond toe geskuif word. Okay. En dan ook die ontwikkeling van gebiede soos in die verre noorde van ons land, wat altyd gesien word as of gesien was as landelike gebiede waar daar die praat van locals, maar net boer met bees en bok en skaap. Ja. Maar daar's van die mooiste gedeeltes van Namibië wat nog nie ontgin is nie, wat in daardie gedeelte van ons land lê. Yes. En die toerismebedryf het gesê, maar wag so 'n bietjie. Kom ons gaan praat met die hoofmanne. Ons Okay. gaan praat met die communities. Right. En ons betrek hulle by die ontwikkeling van toerisme. Yes. En ons kyk of ons nuwe lodges kan bou of hulle meer betrek by die hele ontwikkeling, by hierdie padkaart. Waar amper gesê 'n legkaart, maar dit kan ook dit wees. Right. 'n Nuwe padkaart en die wegbaan dat daardie gebiede ook ontwikkel word en deel vorm van die hoofstroom toerisme vir die toekoms. Ek dink dit sal wonderlik Brilliant. wees. Ja, Brilliant. ja, verseker. So, Kaufeee, ja, dis dit. That's Ek het about nie, it. daar's klomp sportnuus. Baie geluk aan die veral die jongelinge. Ja. Die Namibiese onder 12 span, hulle gaan Kruiwenweek gaan speel. Lyk my daar in Klerksdorp. So baie sterkte vir daai knape, kaalvoet mannetjies. Dis wonderlik. Daar is 'n klompie uitslaa. Julle moet gaan kyk daarna, ondersteun hulle. Ek dink ons moet weer vandag net noem dat as jy 'n passie het vir sport, veral nie net skoolsport nie, maar sport in die algemeen, en jy het lus om deel te word van ons uitsaai span en een keer 'n week kom praat oor sport, Once a month. of jy liefde daarvoor Twee een keer 'n maand, ja, Twee keer 'n maand. dan kontak ons en sê luister manne, dan maak ons vir jou plek hier op die bank. Dit is gewoonlik is dit Vrydag, maar dit kan ook Maandag wees. Wat 'n lekker InfoStream sport bydraes. So as jy kans sien of lus het daarvoor, jonk of oud, man of vrou, maak kontak met ons en dan word jy deel van die uitsaai span en gesels oor sport. And talking about that, this particular Friday, if everything goes well, this is not a promise, but if everything goes well, we will have already one or two of our sport friends out there. InfoStream Namibia has made contact with a considerable sporting association. We had our talks already last week, and hopefully that'll be put to bed here in the next day or two. I'm looking forward to that. Ja, dit ook It's gonna be so much fun. een van die dae, ek dink ook binne die week of volgende week loods ons gesondheidsdonderdag. Health and Wellness Thursday. So dis 'n groot ontwikkeling vir InfoStream. En ons gaan vir julle baie interessante bydraes bring met dit aan. And I can hardly wait, if we put that into place, we will put it into place, is to talk about home remedies. Boererate en spesifieke medisyne, maar daarvoor het ons die mense nodig wat regtig meer daarvan weet. Borstel en wit dulsies. Wat zijn ander goed? Wat is staaldruppels? Staaldruppels. Yeah, but I think staaldruppels have been discontinued. I loved staaldruppels, but those are these boere. Ons gaan almal. My ouma het altyd gesê die beste medisyne vir haar, sy het baie oud geraak. En sy het gesê sy glo net in twee goed. Dis 'n potjie Vicks en haar Bybel. Yes. Dit was haar medisyne tot en met die dag van haar dood. That's very Ja, nee, regtig waar. But I remember also, ek weet nie of jy nog kan onthou dat of dit by julle die geval is as jy sê maar nou met jou fiets geval het en jy kom by die huis
dan kry jy nou maar jou pak slaag. Ja. Want dan het jy te onverskillig gery. And you rode your bicycle too hard. And then mom and dad had to take out money and to fix the bicycle and whatnot. But here it was. As jy nou lekker met jou fiets op die teerpad geval het en jy het hierdie lekker roofies wat so lekker bloei. Ja, we call them, grondpadbrande. in English we call them roasties. Ekskuus tog. né? Then to a large degree, tot 'n groot mate het jy eintlik nie omgegee oor die pak sla nie. Jy het omgegee bietjie meer, jy was 'n bietjie meer bang vir daai mercurochrome wat jou gebrand ma het. dan op hierdie goedjies gespuit het, né? Mercurochrome en Wat was die ander methylate? ja, Methylate. kyk mercurochrome was en as jou pel jy nou wil terugkry. En jy het net so lekker ou skraapmerke hier op die bene, op die arms nadat jy van jou fiets afgeval het. En jou pel wil jy nou regtig terugkry. En dan gooi daai mercurochrome op watte. En dan verf hy vir jou, want kyk, jy kry nie mercurochrome maklik af nie. Exactly, and then you had to pull those things off. Nadat hy gebrand het. So eers brand jou boude en dan brand jy weer met mercurochrome. So ons gaan lekker daaroor gesels. Kaufee, voordat ons aangaan, kom ons kyk eers wie praat almal saam, want ek dink ons het hulle bietjie agterweë gelos vanoggend. Right, Dougie Prins is ook op die show. Ja. Hy sê môre mooi dag vir julle. Dankie Dougie, vir jou ook. Kizaan is ook op die show. Hallo Kizaan, ons het dan nou die aand baie lekker gekuier. Ek dink jy en ek en Zelly en Aldrenay, ons moet almal weer vir 'n slag by mekaar uitkom en sommer net gaan braai en so aan. En dan natuurlik Lisel Kotse sê 'n borstol is aklig. Borstel met 'n disprin, Aspro. Dit bestaan vandag nog. Okay. Uit 'n snaakse frank smaak, maar gewoonlik het ons ma, my ma, het vir ons het 'n lekker eetlepel gevat, borstel ingegooi, Yes. en dan in die borstel boksie het dan so 'n klein pakkie gekom met Aspros in, maar soos 'n disprin. Okay. En dan het jy die Aspro, die tabletjie gevat in die borstel, in die lepel, opgelos en dit dan gedrink. Wow. En dit het gehelp veral vir hoes en verkoues en so meer. Vryers balsam. Vraagsbalsam is weer iets anders. 'n Balsam Kopiva is weer iets anders. Maar ons gaan hulle bring. We'll get it all sorted. And that's basically that. Goed. Ons het natuurlik dan nog het ons nog advertensies? Nee, ek dink Ek dink nie so nie. Ek dink ons I het but weer almal agree. Did we ons speak ons about het I but hulle agree? opgehaat, ja. Okay, so I Definitief. would agree Ja. as well. So all our bills have been paid for this wonderful Monday morning. Thank you to Nico's Pub and Grill, also Kampvrede Potjiekos, I but agree, Namibia Cleaning Services, Frosties, Fern Funeral Solutions, Rent to Kill, Namibia Pest Control, and also Ons het hulle almal daar. That's it. Ja, baie dankie. Dankie vir die lekker saamkuier. Ek sien ons ons tydjie stap aan. Yes. Ons sien julle môreoggend weer terug hier op die bank. Miskien kan ons praat oor die weer gou-gou. Ek sal What do you think? graag wil hoor wat sê die weervoorspelling vir môre. Same thing, cold conditions expected to persist in the south, Khomas and Omaheke regions. Partly cloudy and mild to in the south, Khomas, Omaheke region. Elsewhere, partly cloudy and warm to hot. Few odd showers, believe it or not. Most likely in the Karas region. As dit gaan reën in die Karas region, dan gaan dit baie koud. Dan weet julle hoe koud dit is. Dan vir Chara en Karikies en al ons vriende daarso swak op Monthenties, Walvis Bay, Pierre Souden. Coast partly cloudy and mild with a few showers in the extreme south. Minimum temperature vir môre, Windhoek 5 grade, Rehoboth 5 grade, Mariental 4 grade, Keetmanshoop 4 grade, Karasburg 2 grade. Aita, nou het julle dit. Okay. Daar sê dit So is koue just nou. that we have it there. So Karasburg die koudste plek saam met Aus. En Aus is natuurlik 'n beroemde. Aus is the most known place for the cold in Namibia. Let's have a look at Katima Mulilo in the Caprivi, 13 degrees. Oshakati 15 grade, Otjiwarongo 8 grade. Duidelik raak dit kouer soos dit van die noorde af afkom. Ja. En dan Gobabis 19 grade. Buitepos ook 19 grade en dis die weer vir môre. So, we gaan lekker koue oggend wees môreoggend. Maak seker julle is baie lekker warm en ons gesels so 'n bietjie toerisme sake môre. Interessante gesprek wat ons gaan hê. En natuurlik Woensdag weer motorsake. Something of interest is for those of you
who have missed out on our previous show, you can always go either to Facebook, but we recommend that you rather go to our YouTube channel because everything is nicely archived on our YouTube channel. And this today is our 234th InfoStream session. Wanneer is ons verjaardag? 134. 234 episodes. En Yes. baie dankie almal van julle wat elke dag deelneem. Wanneer is ons verjaardag? Ons Ons moet verjaardag. verjaar. Ons moet There's a verjaardagpartytjie bit boek. vanaf op my, but I can tell you, just give me a little bit of time. Nee, ons kan môre ook daaroor gesels. No, let's see if we can get there. It's somewhere in June. So, It's en dit towards is- the end of June, I en think. dis We had die our maand- first test run, remember? Dis die maand wat nou kom. Let's have a look here. Our maiden stream, InfoStream, was in our maiden stream was on the 11th of July, July. Okay, alright. 2022. Okay. En kom ons kyk net 'n bietjie as dit vir my iets aangaan. Verbeel ek my dis dalk 'n Saterdag. Kom ons kyk 'n bietjie. No, it's a Tuesday. Maar dit is goed. Ons gaan definitief nog fees vier. Al wat ek kon onthou is daai dag het die battery van die kamera het die battery gegaan en Right. dan die boodskap het opgekom en gesê change the battery pack. Yes. En dit het deel geword van ons logo, change the battery pack. Dit het gebly. Maar ons het intussen daarom so 'n bietjie beter geraak wat ons beplanning aanbetref en ons en ons het gelukkig kry ons batterye by Warta. Ons het ons groot ondersteuner Mark Barnard en ons allerbeste superlike ondersteuner Joep Nel ook op die show vanoggend. Môre. Joep, daar kom ietsie op ons Dirk en ek sal met jou gesels. Ja. It's going to be a special project coming up. Ja, nee, verseker en maak dankie dat jy gereeld kom inloer. Gepraat van dankie, ons sê ook baie dankie aan Monique en Warta vir die feit dat sy vir ons die batterye voorsien. Oh yes. En ek laai hulle so gereeld. Dit is my so lekker, jy weet, om te weet ek het so 'n sakkie, so 'n spesiale sakkie wat ek altyd saam met dra. En dis die ekstra batterytjies wat gelaai is. Hulle is altyd hier naby my. Goed, julle ek dink ons gaan eers volstaan hiermee vir die maandagooggend. Yes. Ek hoop Joep het aangesterk dat hy nou weer letterlik op die been is. Okay. Hy en Christo, manne wat amper been af was, nie heeltemal nie, Right. maar dat hulle daarom nou weer mobile is. Laat weet vir ons hoe dit gaan julle. Dis altyd net lekker om te hoor as dinge weer bietjie goed gaan met die ouens. So van my kant af gaan ek eers sê vlei my stories uit tot môreoggend. We'll see you Dan tomorrow. gesels ons mekaar. Alright, goed so. Bye. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.